Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan met jou goed. Nou, alles in hierdie lewe verander. Ek dink jy het dit al agtergekom. Jy is vandag smoor verlief op 'n meisie en môre is sy vergete. Of jy's lief vir jou katjie of jou hondjie en die gevoel gaan verby. Jy's vandag lief vir roomys en môre wil jy die roomys nie sien nie. Jy hou van papoen, môre wil jy dit nie eet nie. Want liefde op die aarde het nogal 'n manier om te verander, om wisselvallig te wees, om meer en minder te word, koud en warm te word en ja. Maar Jeremia 31 vers 3 kom die Here en hy praat met die volk. Hy sê ek het jou lief met 'n ewige liefde. Ewig. Jy ken die woordjie ewig. Daar's nie trappe van vergelyking vir ewig nie. Ewig bly ewig. Daar's nie 'n begin nie en daar's nie 'n einde aan liefde nie. Dan sê die Here, en daarom, hoekom? Omdat ek jou liefhet met 'n ewige liefde. Daarom het ek jou getrek met goedertierenheid. Die Here is goed vir ons en sy goedheid is van geslag tot geslag. Weet jy wat ek vanmôre vir jou sê? Net een ding. Maak nie saak waardeur jy gaan nie. Maak nie saak waarheen jy gaan nie. Maak nie saak wat jou omstandigheid is en hoeveel probleme jy het nie. Die Here Jesus het jou lief met 'n ewige liefde. En daarom het hy jou losgekoop en jou verlos met sy bloed, die duurste prys wat hy kon betaal. Hierdie woorde is nie net 'n belofte nie. Dis 'n openbaring van God se hart. Wanneer die Here kom en vir die volk sê ek het jou lief met 'n ewige liefde, beteken dit dat sy liefde geen einde het nie. En voordat jy geval het, voordat jy gedwaal het, voordat jy afgedwaal het, voordat jy gesondig het, het God jou al reeds liefgehad. En sy liefde is nie gebaseer op prestasie nie of wat jy doen nie, maar op grond van sy karakter. En omdat God liefde is, kan sy liefde vir jou nie verander nie. Mense se gevoelens verander, omstandigheid verander, maar God se liefde bly konstant. Hy het jou lief nie net op jou goeie dae nie, maar ook op jou slegte dae. Daarom sê die teks, ek het jou met goedertierenheid getrek. God dryf nie met vrees nie, hy trek met liefde. Selfs wanneer jy ver is, bly God lief vir jou. Die kruis was die grootste bewys van hierdie liefde. Jesus het gesterf sodat ek en jy kan leef. En dit is nie tydelik nie. Dit is 'n verbondsliefde. Dit is 'n ewige liefde. Jy hoef nie vandag te twyfel aan jou waarde nie. Jy hoef nie te twyfel aan of jy sy liefde kan verdien nie. Vandag het ek gekom met 'n eenvoudige boodskap. God het jou lief met 'n ewige liefde. Here, dankie dat U ons liefhet en dat daar aan U liefde geen einde is nie. Amen.